Is die Bybel die waarheid? Is die Bybel die woord van God? God self sê, ek sal my woord bo my naam plaas. Dieselfde naam deur wie baie mense gered is, genees is, bevry is en dieselfde naam waar daar baie wonderwerke plaasgevind het. Want in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. En hierdie woord het vlees geword en onder ons kom woon. En natuurlik praat Johannes van Jesus in daai gedeelte in Johannes 1. Ons het die volste reg om God tot sy woord te vat en op sy woord te staan en te verwag dat hy sal doen dit wat hy gesê het hy sal doen. Jy het beloftes gekry van die Here af, jy het woord gelees, dit jou eie gemaak, beloftes van genesing of vrymaking, van voorsiening, van beskerming, wat ook al die beloftes is. Glo dat die woord die waarheid is. So, gaan jy twyfel of gaan jy sy woord glo soos 'n kind? En onthou, God is lief vir jou en sy Heilige Gees is met jou.